Goeiedag geliefde van die Heere, genade vir jou en vrede van God ons Vader en die Heere Jesus Christus. Volgens ons Bijbelstudieprogram lees ons vandaag Lukas 14 en Lukas 15. Nou, ek gaan met jou praat vanuit Lukas 14, maar vandag oor Lukas 15 wil ek net so 'n bietjie met jou deel. Het jy al gelees in Lukas 15 praat Jesus van die gelykenis van die verlore skaap, die verlore muntstuk en die verlore seun? Nou as jy dit gaan lees, dan bring het vir ons so wonderbaarlike beeld mee van wat die Heere gedoen het om ons terug te bring by hom en hoe dat sy arms altyd oop sal wees om ons terug te ontvang as ons ooit sou 'n draai in die wêreld gaan loop. Dit beteken echter nie dat ons moet so 'n draai gaan loop nie. Ons moet poog, ons moet onsself beywer en daarvolgens nastreef om constant in die Here se teenwoordigheid te bly, om niks te doen wat ons sal wegdryf van hom af nie. Om dit wat sleg is uit te skakel uit ons lewe uit, om dit wat teen God se natuur is uit te skakel en om dit wat in God se natuur is deel te maak van ons lewe. Maar ek wil met jou praat uit Lukas 14, uit spesifiek die laaste gedeelte van Lukas 14. Nou, in Lukas 14 kom Jesus en hy bring 'n klomp gelykenis na sy disippels toe. Onder andere gaan dit maar baie daaroor oor hoe genooide gaste partykeer hulle neus optrek vir die geleentheid waartoe hulle genooi word en dan net nie opdaag nie. En Jesus vertel hierdie gelykenisse met die doel om aan ons te illustreer. Moenie in daardie gat trap waar jy 'n genooide gas is na die koninkryk toe en dan versadig word van die koninkryk. Soveel sodat jy nie dit weer meer wil hê in jou lewe nie. Maar spesifiek wil ek met jou praat uit Lukas 14 vers 28 en verder. Daar staan in vers 28. Jesus praat, hy sê, wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken of hy die middele het om dit uit te voer nie, sodat as hy die fondament gelê het en nie in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien nie miskien met hom sal begin spot en sê, hierdie man het begin bou en kon nie klaar kry nie. Geliefdes, en wat Jesus vir ons hierso sê, is hy sê, het jy al die koste gaan tel, die koste gaan bereken, van wat het sal jou kos om my disipel te wees? Want het jy geweet, hoewel Christus' genade vry is en gratis is, kos dit ons 'n prys om hom te volg, om ons lewe volgens sy wil in te rig, om ons lewe te wy aan sy doelwit en aan sy doeleindes wat hy daarmee in gedagte het. Dit kos 'n prys. En Jesus het hier gepraat van 'n toring wat gebou word. Petrus praat in 1 Petrus 2 vanaf vers 4 en hy praat oor Jesus hierso. Hy sê vir die kerk, kom na hom toe, na Jesus toe, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En laat julle ook soos lewende huise opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Dan gaan hy verder in vers 6 en sê, daarom staan het ook in die skrif, kyk, ek lê in Sion, 'n uitverkore en kosbare hoeksteen. En die wat in hom glo, dit verwys na Christus, sal nooit beskaam word nie. Eerstens, eerste vraag wat hierdie stuk voor in dag bring, is nommer 1, is Jesus die hoeksteen van jou lewe? Jy weet, as hulle gebou bou, dan grawe hulle nou gate vir die fondasie en die eerste steen wat hulle lê, word genoem die hoeksteen. Is Jesus Christus nog jou begin? Die begin van jou lewe in God? Die begin van jou lewe in die koninkryk? Of is hy dalk, het sy belangrikheid in jou lewe verskuif van die hoeksteen af na net een van daardie van die gewone stene in die muur? Geliefde, Christus moet die eerste in jou lewe wees. Hy moet ook die laaste in jou lewe wees. Christus moet allesomvattend van jou lewe wees. En slegs wanneer jy die koste bereken het, van wat het jou gaan kos om hom te volg,
en jy besluit het, nou volg ek vir Jesus, dan sal jy waarlik in 'n belonende verhouding met hom tree. Dan sal jou verhouding met Christus, met God, 'n hele nuwe dimensie aanneem. En die tweede vraag is, as jy jouself nou moet afvra, wat gaan dit my kos om Christus te volg met my hele lewe? Sou jy bereid wees om daardie prys te betaal? Sou jy bereid wees om nee te sê vir sekere dinge in jou lewe? Sou jy bereid wees om ja te sê vir opdragte wat die Here vir jou gee? Partykeer, jy weet, nie net partykeer nie, maar baie keer sê die Here nie net nee vir sekere goed nie, maar hy sê ook vir ons opdragte. Soos wat pastoor George hulle ook nou gepraat het Sondag. Die Here het 'n ja en die Here het 'n nee. Waarvoor moet jy ja sê vir die Here? Moet jy ja sê om dalk met iemand te gaan gesels en vrede maak? Moet jy dalk ja sê om aan iemand net 'n telefoonoproep te maak en met hulle 'n bietjie te gesels oor die Here? Moet jy ja sê vir 'n potensiële ander werk, dalk 'n skuif in jou lewe? Is jy bereid om dit te doen? Waarvoor moet jy nee sê? Moet jy nee sê, argumente onthalwe, vir alkohol? Ek weet in die lockdown is dit nou nie iets wat die regering mense toelaat om te koop nie, maar moet jy dalk, het dit dalk 'n houvas oor jou lewe? Moet jy dalk nee sê vir ander verslawende middels of gewoontes wat jy het? Moet jy dalk nee sê vir sekere verhoudings in jou lewe? Net jy sal weet waarvoor jy ja en waarvoor jy nee moet sê. Maar geliefde, weet gewis dat daar is 'n prys wat ons moet betaal om die Here te volg en om met hom 'n goeie verhouding te hê. Hy verwag dat ons vir sommige goed nee moet sê. En hy verwag ook dat ons vir sommige goed ja moet sê. Ons moet bepaal of ons bereid is om daardie prys te betaal. Is jy vandag bereid om die koste te dra wat dit kos om Jesus te volg met alles wat jy het? Mag die Here jou seën, mag die Here jou behoed. En mag die genade van ons Here Jesus Christus vandag by jou bly. Amen.